Dis die week van Paasfees en ek begin 'n nuwe reeks hierdie week, 'n oordenkingsreeks saam met my Irenes van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys. God laat blyk sy liefde vir ons egter daarin dat Christus vir ons kom sterf het ten spyte daarvan dat ons nog sondaars was. Paulus skryf dit vir ons in Romeine 5 vers 8. Die meeste van ons het al die basiese beginsel van die Paasverhaal gehoor. Jesus Christus, Seun van God, het gesterf en opgestaan. Maar hoekom het hy dit gedoen? Adam en Eva het 'n volmaakte bestaan en 'n gelukkige verhouding met God gehad totdat hulle gesondig het. God weet alles. So hy het reeds geweet dat hulle gesondig het en dat hulle vir hom wegkruip. So hoekom kom God na die tuin en roep: "Waar is jy?" Hy roep na Adam en Eva omdat hy weet hoekom hulle wegkruip. Hulle kruip weg omdat hulle skaam is. Hulle kruip weg omdat hulle bang is vir die straf. Maar God wil nie hê hulle moet skaam en bang voel nie. Hy wil hê hulle moet terugkeer na die gelukkige verhouding wat hulle nog altyd gehad het. Daarom roep hy hulle vir alle wat hulle gedoen het, is eerlik wat hulle sonde hulle gekos het, voorsien in hulle behoeftes en beloof verlossing. Daarom het Jesus gesterf en opgestaan. Hy weet hoe elkeen van ons dinge gedoen en waaroor ons spyt is en dinge wat ons wil wegsteek. Jesus het aan die kruis gesterf om in jou behoeftes te voorsien en hy het uit die dood opgestaan om vir jou verlossing te bring. Die Paasverhaal gaan alles net oor Jesus wat na ons toe kom en uitroep: "Waar is jy?" Ek wil antwoord vanmôre en sê: "Hier is ek, Here." Kom ons bid vanmôre saam. Ewige God en Hemelse Vader, wat 'n heerlike voorreg om hierdie begin van hierdie week reeds te fokus op wat ons hierdie naweek gaan kom vier en herdenk, die kruisverhaal, die Jesus kom na die aarde om vir my en vir elkeen van ons te kom sterf sodat ons 'n verhouding met U mag hê. Ons wil net weer vanmôre vir U kom sê hoe wonderlik is U en hoe lief is ons vir U. En kom sê dankie, dankie uit ons harte dat U ons kom red het. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.